Hi, my naam is Elgin Netling en ons kuier saam met Vanessa. Ek dink dit was nog altyd net genade van God. As jy jouself jammer kry, dan dink ek jy gaan baie ver kom in die lewe nie en dit is net God se genade wat my deur alles gedra het. My selfvertroue baie laag was, as dit seker aanvanklik toe ek my gestremdheid ontwikkel het as gevolg van die bestraling. Ek het alles swakker geword en ek het half gevoel in my linkerbeen verloor, maar ek het besef as ek uitgaan en jy het moeite doen met mense nie en die moed by mekaar skraap om uit te gaan en goed te gaan doen en dan gaan die lewe my verbygaan en dit is maar wat jy van die lewe maak. Die belangrikste ding wat ek oor selfvertroue geleer het, is seker van my broer, dat jy nooit groter as die game is nie. Moet nooit dink jy is belangriker as ander mense nie. Jy moet nie hoogmoedig raak nie, want die lewe gaan jy gauw inhaal. Ouderdom is 'n gelykmaker. Dit gaan nie oor hoe mooi jy is of hoe ryk jy is nie, maar as jy ouer word, is dit baie belangrik dat as jy naas was met mense, gaan dit vir jou baie tel in jou toekoms en hoe jy mense behandel het. So, selfvertroue moet ook maar daar moet ook 'n limiet op dit wees, glo ek. As ek twyfel, dan raak ek stil en ek bid rarig. Ek is nie 'n engelkie nie, ek is net 'n mens. Ek is nie iemand wat hoogheilig is nie, maar as daar twyfel by my opduik, dan dink ek aan hoe ver ek al gekom het. En dan dink ek aan wat ek nog het. Ek dink as mens fokus op wat jy nog het en nie alles wat jy verloor het nie, dan lyk die pad vorentoe so helderder. Die raad wat ek vir mense sal gee om meer in hulself te glo is om te weet dat jy jouself nooit moet vergelyk met ander mense nie. Jy is uniek en jou talente is enig in sy soort. Vergelyking is altyd 'n groot oorsaak van ongelukkigheid en ek dink nes jy is, moet jy doen met wat jy het, wat jy kan en dis goed genoeg. Moet jy nooit met ander mense vergelyk nie. Wat ek al deur my lewe geleer het met 25 jaar terminale breinkanker, elke 6 maande het hulle vir my gesê, jy het 2 maande oor om te lewe. So vir 25 jaar hoor ek al elke 6 maande, jy het 2 maande oor om te lewe. Ek het al 16 keer doodsbegeleiding gehad en dan kom ek terug en elke keer dan red die Here my. Ek dink mense moet ophou vra en ons moet ophou vra vir God en ons moet ophou ongeduldig wees. Die Here se tyd en ons tyd is heeltemal verskillend. God does answer your prayers and sometimes the answer is no. En ons moet net leer om tevrede te wees. En kyk nou wat jy het. Mens moet nie onvergenoegdheid hê oor die lewe nie. As jy sien hoe ander mense lewe en jy verbreed net bietjie jou horisonne en jy kyk net bietjie na die groter prentjie, dan besef 'n mens eintlik dat the cards you are dealt, you'll take it any day above anyone else's cards. Die kruis wat jy dra is maar jou kruis wat jy wil dra. So wees net dankbaar. Dis al wat ek vir julle wil sê.